Goed, ons is nou by ons laaste video en ek gaan die laaste paar somme vir jou doen. So weer eens pos hierdie video as jy nou kyk en dan doen jy eers die somme voordat jy dit merk. Goed, kom ons kyk na hierdie ene nommer 7. Kom ons begin hierso. Ok, so daai minus gaan ek met daai kwadraat gaan ek hom mee hanteer. Minus maal minus gee vir my plus. Daar's 'n 4, daar's 'n denkbeeldige enetjie daar en 1 maal met 2 gee vir my 2. X het 'n denkbeeldige enetjie daar as 'n eksponent, 1 maal met 2 gee vir my 2 en y tot die mag 3 maal 2 gee vir my 6. Goed, maal met weer eens die minus gaan ook deur die derde mag hanteer word. Min maal 'n min is 'n plus, maal 'n min is 'n min. 5 maal 5 is 25, maal 5 is 125. X tot die mag 2 maal 3 is 6. Y tot die mag 1, denkbeeldige enetjie daar, 1 maal 3 is 3. Goed, dit gee vir jou 'n plus maal 'n min, gee vir my 'n min. 4 kwadraat is 16. Kom ons doen dit eers. Kom ons stop net daar. Kom ons bly by ons stappe. Kom ons hanteer nou eers hierdie hakkie hierso wat ons hier het. Goed. 4 maal 4 is 16. X kwadraat uit tot die mag 6. Maal met minus 125. X tot die mag 6, y tot die mag 3. Nou het ek twee terme aan hierdie kant en dit word deur 'n maalteken geskei. So nou doen ons die tekens eers. Plus maal 'n min gee vir my min. 16 maal minus 105, 16 maal met 125, as jy gaan uitwerk, dan kry jy 2000. En nou het ek hierso grondgetalle x en y. Ek maal, grondtal is dieselfde, nou plus ek die eksponente. X tot die mag 2 plus 6, maal met y tot die mag 2 plus 3. So hierso het ek minus 2000, x tot die mag 8, y tot die mag 5. Hoop jy het hom reg. Goed, ek sien hierso het ek 'n fout. Ek het daai 6, daai 2 moet 'n 6 gewees het. Ok, goed, so ek het hierso y tot die mag 6 plus 3, dit gee vir my y tot die mag 9. Kom ek vir hom verfout. Lyk my middag is bietjie laat. Ek sal my bes probeer om bietjie meer te konsentreer. So 6 plus 3 gee vir my 9. So jou finale antwoord minus 2000, x tot die mag 8, y tot die mag 9. Goed, nommer 8. Gaan hom in 'n ander kleur pen doen. Dis nou nie die mekaar raak nie. Kom ons doen ons sommer in hierdie pers. Ok. So hier gaan ons. Daai minus 2x kwadraat tot die mag 3. Min maal 'n min is 'n min maal 'n plus is 'n min. 2 maal 2 is 4 maal 2 is 8 en x tot die mag 6 gedeel deur min maal 'n min is 'n plus, 3 maal 3 is 9, x tot die mag 1 maal 2 is x kwadraat, y tot die mag 4. Ek los nou 'n bietjie stappe uit tussenin, maar as jy dit uitskryf dan is dit goed so. Goed, hierso het ek 'n min gedeel deur 'n plus gee vir my min 8 op 9. Altyd die boonste eksponent minus die onderste een as dit kom by deel, soos x tot die mag 6 minus, ekskuus, nie minus soos in minus nie. Daar het jy x tot die mag 6 gedeel deur x kwadraat, so dit is x tot die mag 6. Ok, dan het ek minus 2 daarso. En onder het ek y tot die mag 4. Hy gaan nêrens heen nie, hy bly net daar. Dan het ek minus 8 op 9 en bo het ek x tot die mag 4, weer 'n lyn wat nie daar hoort nie, so dan het ek minus
x tot die mag 4 bo, 6 minus 2 gee vir my 4. En onder het ek nog steeds y tot die mag 4. So my finale antwoord minus x tot die mag 4 bo op 9y tot die mag 4. Goed, kom ons kyk na nommer 9. Goed, nommer 9, kom ons bly som in hierdie kleur. Goed. Eerste wat ek doen is, ek gaan nou eers die kwadraat hanteer daar. Goed, so ek gaan nou eers die teken doen. 'n Min maal 'n min gee vir my 'n plus. OK, x tot die mag 1 maal met 2 en y tot die mag 3 maal met 2. Dis verhef tot 'n mag, daai reël wat jy al geleer het. OK, daarso het ek 'n 3, ek gaan nou die minus hanteer, min maal 'n min is 'n plus, maal 'n min is 'n min. X tot die mag 1 maal met 3, y tot die mag 1 maal met 3. Goed, gedeel deur. Goed, min maal 'n min is 'n plus, maal 'n min is 'n min. X tot die mag 6 en dan het ek y tot die mag 10. Goed, minus plus x kwadraat, 1 maal 2 is 2, y tot die mag 3 maal 2 is 6. Y tot die mag 6. Goed, kom ons gaan aan hierso. Right. Goed, so hierso het ons nou maal. Daai lyntjie met 'n bietjie opdraande daar. OK. Goed, hierso het ek maal minus x tot die mag 3. Y tot die mag 3 en dit deel ek nou deur minus x tot die mag 6, y tot die mag 10. Goed, ek gaan nou 'n paar stappe spring hierso want my spasie is min. Min maal 'n plus is 'n min hierso. Maal met daai min gee vir my 'n plus x tot die mag 2. Onthou x kwadraat, ek tel die eksponente bymekaar, so dit is plus 3. En hierso het ek y 6 plus 3. En dit moet ek nou deel deur minus x tot die mag 6, y tot die mag 10. Goed, nou my plek is 'n bietjie beperk daar. OK, so ek het nou hierso plus gedeel deur 'n min is 'n min. So hoor jy as gelykanteken het ek x tot die mag 5, y tot die mag 9 gedeel deur x tot die mag 6, y tot die mag 10. Goed, so as jy nou deel, dan trek jy die boonste eksponent van die onderste een af. Hierso het ek x is wat dieselfde is, ek deel, so ek kan sê 5 minus 6 maal met y tot die mag 9 minus 10. OK, maal met 9 minus 10.
Goed, en dit is gelyk aan, onthou daai minus, so het nog steeds daai minus daar. So dit is minus x tot die mag minus 1 maal met y tot die mag minus 1. En as ek 'n negatiewe eksponent het, dan skryf ek dit as 'n breek, so ek het minus 1 op x maal met 1 op y, en ek het nou nie meer plek daar nie, kom ek skryf net bietjie hierso, so my finale antwoord is minus 1 maal 1 is 1, x maal y is xy. So my antwoord is minus 1 xy. Die volgende ene waarna ons gaan kyk is nommer 10. Goed, weer eens 'n lyn wat nie wil saamwerk nie. Kom ons sorteer hom gou uit. Goed, kom ons kyk. Reg, bo, ek werk nou eers uit wat bo staan. Ek kyk na my tekens, minus 4, minus maal 'n minus gee vir my plus, 4 maal 3 gee vir my 12. En dan het ek nou daar goed, en dan het ek nou x kwadraat plus 1 y tot die mag 3 gedeel deur minus, goed, nou hierso het ek hierdie term minus 2x tot die mag 3 maal met y kwadraat tot die mag 3, so minus maal 'n minus is 'n plus, maal 'n minus is 'n minus. Goed, ek het nou daai denkbeeldige enetjie daar, 1 maal 3 is 3, so 2 maal 2 is 4 maal 2 gee vir my 8, dis 2 tot die mag 3. Dan het ek x tot die mag 3 maal met 3 is 9, en dan y tot die mag 2 maal 3 gee vir my 6. Goed, so ek het nou hierso plus 12, x tot die mag 2 plus 1 gee vir my 3, y tot die mag 3, onder het ek min maal 'n min gee vir my ook 'n plus, 8, x tot die mag 9, y tot die mag 6. Goed, is gelyk aan plus gedeel deur 'n plus is 'n plus. Dan het ek nou hierso 12 op 8 wat ek nou nog gaan vereenvoudig. Bo het ek nou x tot die mag 3. Ek deel, die grondtal is dieselfde, so boonste eksponent minus die onderste eksponent. 3 minus 9 op y tot die mag 3 minus 6. Goed, dit gee nou vir jou 12 op 8. Goed, bo het ek x tot die mag 3 minus 9 is minus 6, maal met y tot die mag 3 minus 6 gee vir my minus 3. Goed, nou kan ek hierdie negatiewe eksponente as 'n breek skryf. Plus 12 op 8. Goed, so ek het 1 op, so ek skryf hom onder die lyn, want dit is 'n breek. Daar staan eintlik 1 op x tot die mag 6, y tot die mag 3. En al wat oorbly is, ek moet nou 12 en 8 vereenvoudig. Ek kan 4 daarin deel, en dit gee dan vir my 3, en ek kan 4 hierin deel, dit gee dan vir my 2. So ek het 3 op 2 x tot die mag 6, y tot die mag 3. Goed, kom ons kyk na nommer 11. Eerste wat ons doen is, ons gaan kyk na die boonste deel van die breek. En ons gaan nou eers daarso die goed doen. So sê 2x y tot die mag 3. My pen lyk my is ook moeg. Hy kan ook nou nie meer nie. Ok, ek het 2xy tot die mag 3 maal met 3 maal met, maar ek gaan nou eers daai kwadraat inmaal of in. Ok, so ek het x tot die mag 2 maal 2 is x tot die mag 4 en daai denkbeeldige enetjie daar, 1 maal met 2 gee vir my 2. Gedeel deur, daar soos 'n 3 tot die mag 3 beteken 2 maal 2 maal 2 gee vir my 8. X tot die mag
x tot die mag 2 maal 3 gee vir my 6, y tot die mag 2 maal 3 gee vir my 6. So dit is 2 maal, okay, goed. So nou wat ek gaan doen is, ek gaan hom nou eers in vermenigvuldig daar. Maal met 3 maal met x tot die mag 4 y kwadraat gedeel deur 8 x tot die mag 6 y tot die mag 6. Goed, so ek het hier 2 maal 3 is 6 x tot die mag 1 plus 4, onthou is gelyksoortige terme, jy maal, dan is die grondtalle dieselfde as aan plus die eksponente by mekaar. Y tot die mag 3 plus 2 gedeel deur 8 x tot die mag 6 y tot die mag 6. Goed, my plek is op hierso, kom ek gaan hierdie kant aan. 6 x tot die mag 5 y tot die mag 5 gedeel deur 8 x tot die mag 6 y tot die mag 6. Goed, so hierso het ek 6 gedeel deur 8, ek kan sommer dit vereenvoudig. 2 kan in 6 ingaan 3 keer, 2 kan in 8 ingaan 4 keer, en dis waar ek stop. X tot die mag 5 minus 6, boonste een minus die onderste ene, en dan het ek y tot die mag 5 minus 6. Dit gee vir my 3 x tot die mag minus 1, y tot die mag minus 1 op 4. Goed, ek het nou heeltemal my plek opgebruik, kom ek gaan hierso aan in hierdie blokkie. Is gelyk aan 3 tot die mag x minus 1, maar met y tot die mag y minus 1 op 4. Goed, so ek gaan daai ene skryf as 'n breek, so ek het 3 op 4, en dan is x onder. Drie op 4 xy. Goed, ons kyk na 12. Goed, nou eerste ene lyk my daar gaan baie aksie aan by. Goed, kom ons gaan aan, ons kyk na nommer 12 en nou in hierdie geval gaan daar baie aksie aan by my blokhakkie. So ek gaan hierdie ene net so oorskryf. En nou sorteer ek eers my blokhakkie uit. En nou doen ek eers dit wat binne in my blokhakkie staan. Hierso het ek x tot die mag 2 maal 3, so ek het hierso x tot die mag 6 y blokhakkie kwadraat. Hierdie ene kan ek nou maar uithaal uit sy hakkie uit, daar gaan nie veel aan nie. Goed, nou gaan ek hierso terug na my blokhak toe. Minus 3 maal met x tot die mag 6y is minus 3 x tot die mag 6 y tot die mag 2. Dit is gelyk aan minus 2 x kwadraat y maal met. Okay, onthou nou daai kwadraat gaan vir elkeen van hierdie binne die hakkie. Eerste doen ek die teken, 'n min maal 'n min is 'n plus. 3 maal 3 gee vir my 9. X tot die mag 6 maal met 2 gee vir my 12. Y tot die mag, daai enetjie wat daar staan, maal met 2 gee vir my 2. Goed, nou is ek so ver, nou kan ek nou vereenvoudig. Ek begin eers by my tekens. 'n min maal 'n plus is 'n min. 2 maal 9 gee vir my 18. X kwadraat, ek plus dit by daai, plus 12, en y tot die mag 1, daar's 'n onsigbare 1 daar, plus 2. So dan, dit is gelyk aan min 18, x tot die mag 14, y tot die mag 3. Volgende waarna ons kyk is 13. Goed, hierso het ek minus 2 tot die mag 3. Daai teken word ook deur die tot die mag 3 geraak. Min maal 'n min is 'n plus, maal 'n min is 'n min. 2 maal 2 is 4, 4 maal 2 is 8. Maal met x tot die mag 3. Maal met min maal 'n min is 'n plus. Daar sit 'n denkbeeldige enetjie daar. So dit's x 1 maal 2 gee vir my 2. Y 2 maal 2 gee vir my
4. Maal met, daai minus 3 kwadraat, min maal 'n min is 'n plus, 3 maal 3 is 9. Weer 'n lastige lyn daar, vir hom uit. Goed, so hierso het ek minus 8x tot die mag 3, maal met plus x kwadraat y tot die mag 4, maal met plus 9. Kom ek sorteer gou my tekens uit, 'n min maal 'n plus is 'n min, maal 'n plus, min maal 'n plus is 'n min, maal 'n plus bly 'n min, 8 maal 1 is 8, maal 9 is 72, x tot die mag 3, daar is ons nog 'n maatjie, tel sy 2 by, en y tot die mag 4 gebeur daar niks. Minus 72, x tot die mag 5, y tot die mag 4. Dit is ons laaste sommetjie. Reg, so dan het jy 2 breuke met mekaar gemaal en jy moet ook nou maar net stap vir stap gaan, dan sal jy hom reg kry. So hierso het ek 3x kwadraat y tot die mag 3 gedeel deur daai 3, moet jy daai 2 tot die mag y tot die mag, so ek het hierso 2 tot die mag 1 maal met 3, y tot die mag 1 maal met 3. Goed, maal met minus 4x kwadraat, ek moet die teken hanteer daar, min maal 'n min is 'n plus, 4 maal 4 is 16, en x 1 maal met 2 gee vir my x kwadraat, gedeel deur minus 9, x tot die mag 6. Goed, so ek gaan nou eers hierdie term maal met daai term, en hierdie term maal met daai term, en dan sal ek hulle deel op die einde. Goed, so ek het hierso bo 'n plus maal 'n plus is 'n plus, 3 maal 16 is 48, hierso het ek x kwadraat, ek tel daai 2 by, en y tot die mag 3, gedeel deur, hierso het ek 2 tot die mag 3, dit gee vir my 8, kyk eers na die teken, 'n plus maal 'n min gee vir my 'n min, 2 maal 2 is 4, 4 maal 2 is 8, maal met 9 is 72, hierso het ek y tot die mag 3, x tot die mag 6. Goed, hardloop bietjie uit spasie uit, kom ons gaan hier aan. Dit gee vir my plus 48, x tot die mag 4, weer 'n ongewenste lyn daar. X tot die mag 4, y tot die mag 3, gedeel deur minus 72, kom ons skryf dit net in die regte volgorde, x tot die mag 6, y tot die mag 3. Goed, ek kan hierso bo en onder kan ek deel met 8, 48 gedeel deur 8 gee vir my 6, en dan 72 gedeel deur 8 gee vir my 9, en dan sien ek, hy kan verder uitwerk, en ons sal hom nou weer verder verklein. Goed, hierso bo het ek x tot die mag 4 minus 6, ek deel met my grondtal is dieselfde, ek deel, ek trek die eksponente vir mekaar af, boonste minus die onderste ene, hierso het ek y tot die mag 3 minus 3. Goed, hierdie ene kan verder vereenvoudig, plus 3 gaan daar in 2 keer, en 3 gaan in 9 in 3 keer, reg, hy is nou in sy eenvoudigste vorm, en hierso het ek bo die lyn, x tot die mag, 4 minus 6 is minus 2, y tot die mag 0. Goed, ek gaan aangaan in hierdie blok, my spasie het nou uitgehardloop. Ok, plus 2 op 3, x tot die mag minus 2, y tot die mag 0, enigiets tot die mag 0 is 1, so ek kan daar skryf maal met 1, maar dit gaan niks aan die saak verander nie.
So ek kan dit net uitlos. So het ek plus 2 op 3 en daai x tot die mag minus 2 skryf ek as 'n breek en hy gaan dan onder die lyn opeindig. 1 op x kwadraat. So dan is my finale antwoord plus 2 op 3 en dan x kwadraat is onder die lyn. Goed, dit was nou die laaste sommetjie gewees. Sterkte vanmôre, ek weet dit sal goed gaan.